Netafim, grow more with less. Netafim het onlangs 'n belangrike mylpaal bereik en spog met 'n ryk geskiedenis wat die maatskappy anker om 'n uitstekende diens aan produsente te lewer. Willem Botha, die bemarkingsbestuurder van Netafim, vertel ons nou meer hieroor. Goeiemôre Willem en welkom terug hier by ons. Goeiemôre Elsa, baie dankie. Goed Willem, hoe lank is Netafim se deur al oop en hoe het die maatskappy oor die jare gegroei? Elsa, weet jy, ons is Netafim Suid-Afrika se baie bevoorreg verjaar. Ons vier verjaar ons 25ste bestaansjaar. Alhoewel ons moedermaatskappy al oor die 50 jaar oud is, met andere Netafim koöperatief of internasionaal, het Suid-Afrika eers sy deure in 1992 oopgemaak. Ons het aanvanklik begin met 3 mense en ons staan vandag net so onder die 100, dink op 98 mense staan ons nou al. Sure. Nou as mens ook gaan kyk aan die beginjare, het ons al ons produkte ingevoer, selfs ons druplyne het ons ingevoer, so ons was baie beperk met ons keuses gewees. In 1999 het ons produksiefasiliteite se deure oopgemaak en is die eerste druplyne in Suid-Afrika deur ons vervaardig. Van daar af het dit maar van krag tot krag gegaan. Aanvanklik het ons op die wynbedryf en die suikerrietbedryf gefokus, maar deesdae is meeste van ons produkte op al die gewasse word dit gebruik, van sitrus, lusering, neute, avokados. Jy kan dit maar opnoem. Ek is seker ons produkte word daar gebruik. Maar wat is julle kernbesigheidsfilosofie? Ons glo in kwaliteit, ons glo in ons produkte, maar op die einde van die dag gaan dit oor die volhoubaarheid van die produsent. Ons groot dryf in ons voortbestaan is om die massa aanneming van slim besproeiingstegnologie te bewerkstellig binne die landboubedryf en dan ook om ons kosbare hulpbron wat water maar is, so optimaal as moontlik te benut. Dit bring ons terug na ons lese wat sê ons moet meer groei met minder of anders soos wat ons in Engels praat, grow more with less. Wat maak Netafim so suksesvol? As ek nou moet sê, is ons sukses op 3 pilare gebou. Die een is mense. Ons plaas 'n baie hoë premie op mense. As ons gaan kyk na ons leierskorps, dan is dit 'n baie sterk leierskorps met geweldig baie ondervinding. Baie van die mense is langer as 20 jaar al by ons in diens. En saam met dit is daar geweldig baie ondervinding. Die tweede aspek is kwaliteit. Kwaliteit is nie debatteerbaar nie. Is nie ons glo in ons produkte, ons glo in ons kwaliteit wat ons het. En dan die derde ene gaan oor tegnologie en oor die oordrag van kennis. Ons glo daarin om dit wat ons weet te deel met ons eindverbruikers. Ons lei hulle graag op, ons leer hulle graag van ons produkte ten opsigte van tegniese advies, inligtingsdae, boeredae, en dan ook natuurlik ondersteuning voor verkoop en dan na verkoopdiens. Willem, sê vir ons, hoe belangrik is 'n besproeiingsmaatskappy te midde van 'n droogte? Sê jy dit daag julle meer uit wat tegnologie betref? Ek wil sê ja en nee. Aan die een kant is daar definitief 'n dryf dat jy meer tegnologie die lig moet sien, maar aan die ander kant gaan dit vir my in tye van droogte meer oor integriteit van die maatskappy. Mens kan verkoop en jy kan alles doen wat jy wil, maar dit kom terug na integriteit van die maatskappy. En in tye van droogte is dit net nog meer belangriker om integriteit te hê. Ja. Soos ek vroeër genoem het, ons groot fokus is die volhoubaarheid van die produsent. So ons sal graag werkbare oplossings vir hom wil bied. En dit is hoekom ek sê integriteit is baie belangrik vir ons. Na watter nuwe produkte kan produsente uitsien? Daar is heelwat nuwe produkte. Ons as Netafim word gekenmerk deur drupbesproeiing. Maar ons wil graag, soos ek ook gesê het, slim besproeiingsoplossings vir die boere bied. So dit begin al hoe meer gaan om die mandjie groter te maak. So wat die produsente kan na uitsien is plastiese krane, impakspuite, mikrospuite. Ons het verlede jaar het ons 'n mikromaatskappy oorgekoop. So ons is baie trots om die mikrospuit 'n verdere sukses te maak en dan natuurlik rekenaars en dan beheertoerusting. Dit klink of julle baie innoverend is. Bly ingeskakel want ons gesels net hierna verder met Willem Botha van Netafim. Ons kyk eers na die belangrikste landbougebeure wat oor die volgende paar maande plaasvind.
Dribbesproeiing word deur kenners in die bedryf as 'n uitstekende troef vir droogte en watertekorte beskou. Willem Botha van Netafim vertel ons nou meer oor hierdie praktyk. Willem, wat presies behels dribbesproeiing? Dribbesproeiing is eintlik baie eenvoudige konsep. Dit is basies 'n netwerk van pype en emitters, soos wat ons sal sê, wat dan water vervoer na jou gewasse toe. Nou wat dribbesproeiing anders te maak is dat dit 'n konstante lewering of 'n konstante toediening direk tot die grond het. As we ons gaan kyk na verskillende drippers, want jy kry verskillende emitters, dan is daar basies twee tipes. Aan die een kant het jy 'n knopie dripper of 'n button tipe dripper wat jy op die pyp self installeer. En dit word hoofsaaklik in kweekhuise, nethuise en so aan gebruik. Die ander ene is waar die emitter of integrale emitter aan die binnenkant van die pyp alreeds met die vervaardigingsproses ingesit word. So drippers is nie net 'n gaatjie in 'n pypie, baie ouens sien die gaatjie binne in 'n pyp en hulle sê dit is dan nou dribbesproeiing. Maar dit is 'n baie meer komplekse ding as dit. As ons gaan kyk na fisies na emitters, dan het ek nou vandag 'n voorbeeld saamgebring van 'n skaalmodel van oor hoe 'n emitter lyk. Dan baie van die sukses en die tegnologie van 'n emitter is binne in die vloeipad in gesetel. Dit is waar meeste van die tegnologie en die intellektuele eiendom van 'n maatskappy lê. So as mens gaan sit en dink na 'n sekere vloei binne 'n pyp, dan moet daai vloei afgebreek word na daai konstante lewering wat direk op die grond is. En dit is deur as gevolg van hierdie wrywing wat daar veroorsaak word dat ons by 'n lewering van 1 liter per uur of 2 liter per uur kan uitkom. Net om alles in perspektief te stel, as mens nou gaan kyk oor hoe groot hierdie fisies hierdie emitters is, dan is dit nie baie groot nie. En dit is ook hoekom dit belangrik is dat die boere ook goeie onderhoudspraktyke op hulle dribbesproeiing toepas. Dit lyk na haar fyn beplanning. Watter effek sal watertekorte op dribbesproeiing hê? Soos almal weet, is dribbesproeiing die mees effektiewe besproeiingsstelsel wat daar is. En as ons gaan kyk na uit 'n waterbesparingsoogpunt, dan bespaar drip minstens 30% water. In tye van droogte is dit dan pas dit dribbesproeiing soos 'n handskoen en kan dribbesproeiing nog steeds suksesvol toegepas word. Jy moet uit die aard van die saak jou vinger op die pols hê wat gewaskultivars betref. So hoe sou jy die vordering in gewastegnologie beskryf wat watereffektiwiteit betref? Op die einde vandag gaan dit oor die kombinasie van gewas en besproeiingsstelsel. Deesdae word daar baie insette gelewer om nuwe kultivars die lig te laat sien wat hoë producerende kultivars is. Want op die einde vandag gaan dit vir die produsent oor produksie. Produksie is wat die rekeninge betaal. Maar op die einde vandag moet mens ook na die kombinasie gaan kyk van besproeiing en kultivars en dit help jy die beste kultivars, die beste besproeiingsstelsels, maar jy weet nie hoe om dit te bestuur nie. Op die einde vandag sukses hang van bestuur af en dit is belangrik om te weet is dat jy moet weet hoe om jou stelsels en jou kultivars te bestuur. Goed Willem, wat kan die bedryf nog doen om water meer doeltreffend te gebruik? Vir my is daar twee punte wat uitstaan, wat ek dink definitief nog aandag nodig het. Aan die een kant is dit beplanning. Normaalweg kom die besproeiingsontwerper eers aan die einde van die ketting in die proses in. Ek sal graag wil sien dat die besproeiingsontwerper van die begin van beplanning alreeds saam met die boer en saam met sy konsultant om die tafel sit om die besproeiingsstelsel reg te beplan. Ons sien so baie gevalle waar sê maar byvoorbeeld kunsmis toegedien moet word op 'n sekere manier en as dit kom by die uitvoering van die praktyk dan kan die stelsel dit nie hanteer nie. En dit is as gevolg van kommunikasie tussen die boer, konsultant en dan ons besproeiingsontwerper. 'n Tweede gedeelte gaan vir my oor monitering. Monitering is belangrik, nie net gewas nie, nie net die grond nie, maar ook natuurlik jou stelsel. Ek gaan nie ongelukkig daar moet stop, maar baie dankie dat jy vanoggend vir ons 'n bietjie meer oor hierdie konsep vir hom vertel het. Doodreg, baie dankie Elsa. Dit was Willem Botha van Netafim.